Stadium is blomme piekfijn. Sy is pinkfijn. Sy is regtig baie gezond. Om so te kan sê. Daar was een tyd waar het gelyk het, blomme, blomme raak nou blauw of dit is een geheime rij, maar dinsdag by die dokter het hulle vir ons weer positief vertyd gegee om te sê, blomme is beter, die haartjie is beter, daar is nie. Dit is nie een nood om nou die operasie te doen nie. Hulle het die voorbeeld gemaakt van tussen groen, rooi is nood. En dan is het oranje, geel en groen. Nou, blomme is tussen oranje en geel. So dat sê dat het een nood is, maar dit moet gedoen word, die operatie. Maar andersens is blomme fijn. Medikasie gewys, drink sy maar elke dag haar goedjies soos wat sy dit moet drink. En eet is nog altijd een probleem. Want sy eet net 3 goedjies. Choker, jelly en choker, jelly en macaroni is die meeste wat sy eet. Ander goedjies proe, maar nie eet. Sy sal by jou sit, sy sal wil, maar dan, solang sy dit proe, dan is het weer uit die mond uit, onmiddellik. Chippies, ja. Ja, chippies. Wat ondersteuning aan betref, my man werk buiten, so hy is nie altyd daar nie. Ek het 'n wonderlike dogter wat graad 10 huidiglik is. O, sê ja, van geboorte af is sy my standby. As mami vanaand moeg is van blom het gister aan die geslaap het, dan kan ek sê, okay, Nana is nou jou beurt. Sy sal met blomme reg op sit as dit moet. Maar dit is my enigste ondersteuning huidiglik. Ouma goed is daar, ja, maar daai, ons kan nie vir blomme daar gaan laat slaap. So blomme bly by ons, tussen ons twee wat by die huis is, en sy blomme se ander ma. Enige raad is, bly ten alle tye positief. Ons allemaal het nie altyd die finansies om te doen wat ons moet doen nie. Maar om positief te bly en aanhou te bid, die Here gee altyd 'n uitkoms op die onmoontlikste. Ons lese was altyd gewees, wat vir die mens onmoontlik is, is vir God moontlik. Die Here doen so baie vir ons as mens. 'N Mens kan net verbaas staan. Ja. En wat uitdagings nog meer aan betref is, finansies sal altyd tekort wees by ons standaard van mense. Ons kry mos 'n laagklas, 'n middelklas en 'n hoëklas. Nou, ons sal meer op die, ek sal nie sê ons is by die laagklasie, want ons het daarom vervoer, ons het 'n huis. Al is ons vervoer nie soos wat dit 100% is soos ander mense sin nie. Ons kom van punt A, ons kom by punt B uit. Maar wees maar altyd positief. 'N Engeltjie sal altyd opdag. Soos ons se engeltjies hier sit.